praat gou vinnig oor wat ek dink mense nie genoeg sê nie. Nou dit is dat jy dollars aanlyn kan verdien. Want toe ek in die verlede gehoor het jy kan dollars aanlyn verdien, nee, dit gaan hier in en dit gaan daar uit. En weet jy wat? En ek het actually later gaan navorsing doen oor hierdie hele ding. En toe het ek gesien dit werk vir bitter, bitter baie mense. In hierdie community is dit oor die 55 000 mense en dit werk vir hulle. So toe begin wonder ek, nou as dit vir hulle werk, hoekom kan dit nie vir my werk nie en hoekom kan dit nie vir jou werk nie? Raai wat? Ek het al my eerste customer lank terug gehad en ek het al my tweede customer gehad. Hierdie program werk. Laat ek dit vir jou sê. So, dit voel net vir my baie mense het 'n bietjie van 'n wanindruk as jy vir hulle begin sê, weet jy wat, jy kan in dollars verdien. Dis of jou mind so 'n bietjie blou en dan hardloop dit net weg en dan dink jy al hierdie negatiewe goed. Vertel my 'n bietjie, wat is jou gevoel daaroor as iemand dit vir jou sê? Is jy daai een wat se mind soos weghardloop met die negatiewe gedagtes of sien jy actually die rand en die dollar waarde verskil? Ek bedoel, net 'n $100 is ongeveer R1800. Nou imagine wat sal 'n $100 in 'n week 'n verskil in jou maak. Vir my sal dit natuurlik 'n groot verskil maak en ek is seker in jou omstandighede kan dit ook 'n groot verskil maak. So ja, as jy wil weet hoe om in dollars te verdien, comment vir my onder dollar en ek stuur vir jou gratis inligting. Jy het absoluut niks om te verloor om uit te vind nie.